by die Boskombuis gewees en hy het perform, let me tell you. Hy kam sy hare nogal in een of ander manier en hy speel met die konsertina agter sy rug en hy swaai daai jippies, so ek hoop julle geniet hom soveel soos wat ons hom gisterand geniet het. Geef hulle 'n lekker hande klap asseblief, dames en here.
was niet zo moeilijk van. Maar niet veel. Ja, natuurlijk. Dat is heel mis. Maar ik heb het gemakkelijk gedoen. Daarbij. Ja, je hebt gezien het werk. Ja. Maar zien het alles mijn
Dis nie mal. Ek staan nie.